Mijn naam is Nelis, ik boer in die Heidelberg distrik met beeste en skape en ook een beetje wild op die kantlijn. Bij dit het ons ook een gastenplaas en een trouwwend. My opa Groek het in 1937 as 'n weeskind Transvaal toegekom. My huis en my ouers huis is op die oorspronkelijke plaas. So ek is tans die vierde geslag wat aangaan met die boerdery. Ek boer op die oomblik saam met my ma. My pa is in 2019 skielik oorlede en dit het my redelijk aan die diepkant ingegooi en ek moes vannacht instap en plannen maak en dit het reg aan die einde van die winter gekom. So daar was nie tyd laat die gras onder my voete groei nie, wat het moeilik gemaakt het op daai stadium en ek dink vandag is al weer momentum en my ma ondersteun my ongelooflik in my droom as boer en sy behartig ook die skaap vertakke. Ek dink in my hart is ek 'n beesboer. Ek is mal oor beeste. Ek dink is 'n voorliefde wat ek by my oupa aangeleer het. Hy was 'n ongelooflike stakman gewees. Ek en my oupa het gereeld in die bakkie gesing en as dit moeilik gaan, dan doen ek dit steeds. Gelukkig het niemand ons gehoor nie, want ek dink nie daar was baie noodvastheid tussen ons twee nie. In my lewe as 'n boer en ook as CA is daar baie struktuur. En ek is ook in die mynbou betrokke in 'n finansiële danigheid en dit vorm weer 'n ander gedeelte van my identiteit. So daar's 'n professionele en 'n boerkant en ek glo dis goed wat uit amper teenlopende rigtings vorm dit my identiteit. Ek is baie gedrewe. Ek het 'n duidelike doel voor oë, goed wat ek wil bereik. Ek het 'n rustigheid wanneer ek groot besluite moet neem. Al rol ek so nou en dan in die bed rond in die hande. Ek sou sê ek is dalk 'n bietjie aan die ongeduldige kant. Ek wil dinge gewoonlik vinniger klaar hê. En ek sien baie keer die uiteinde van 'n saak voordat ek nog alles bymekaar gesit het. Geduld is definitief 'n ding wat ek aan kan werk. Ek is naweek op die plaas. Ek is die week daar op die plaas. So ek het in 'n tipe van 'n kluisenaar ontaard. En ek weet nie presies waar om dan te begin om nou 'n impulsiewe middag Pretoria toe te ry en 'n klomp mense te gaan ontmoet nie. Ek kan nie dit sien gebeur nie. Ek dink die ideale vrou is 'n spontane vrou. Sy is eerlik en opreg. Sy kan haar man staan. Sy kan stry. Sy kan 'n goeie argument voer. Sy het steeds 'n sagte hart. En sy stap die regte pad. Ek dink die ideale vrou sal my ook sagter maak. En my 'n ander uitkyk en 'n blik op die lewe gee. My perspektiewe skuif van tyd tot tyd. Ek dink die ideale vrou in my lewe het 'n betreklike tawe job. Ek kan niemand verander nie. Ek kan myself verander. Ek kan niemand anders verander nie. Maar deur myself te verander, kan ek dit vir iemand makliker maak om my ook te aanvaar. Want daar's vooruitgang en daar's ontwikkeling en daar's groei. Liefde maak groei moontlik. Want sonder liefde sal mense mekaar bloot net afskryf.